Groete inwolinge van Suid-Afrika, kleurlingpersone en die internasionale gemeenskap. Ek is president Frederik Stevens en gee hiermee oor aan die woordvoerder. Groete inwolinge van Suid-Afrika, kleurlingpersone en die internasionale gemeenskap. Ek is die voorsitter van die Colored Person Communal Beneficiary Land Trust Council. Verdere regsgevolge insake Republiek van Suid-Afrika regering sy ernstige versuim in terme van Wet 3 van 2000, bevordering van administratiewe geregtigheid. Die Colored Person Communal Beneficiary Land Trust Council is die gevolmagtigde beweging wat alle kleurlinge persone van die Kaapkolonie verteenwoordig. Die op datum van 18 November 2024 is die Republiek van Suid-Afrika regering GNU in kennis gestel van die titelakte bedrog, diefstal as ook kulturele volksmoord wat gepleeg is en nog steeds gepleeg word teen die kleurlinge van die Kaapkolonie, wat die oorspronklike inwoners en die eienaars van die Republiek van Suid-Afrika land is, wat ook bevestig is deur die Wet 3 van 1961, naamlik die Land in Trust. Op datum 28 November 2024 is 'n amptelike landdispuut uitgereik in terme van die grondgebied, die Kaapkolonie en soos dit ook bekend staan, Suid-Afrika. Met betrekking tot die voormelde kommunikasie met die Republiek van Suid-Afrika regering versuim om op te tree in terme Wet 3 van 2000. Die bepaling van Wet 3 van 2000 is opsetlik verontagsaam. Die terugvoer tot dusver is ontoereikend en nie op standaard nie. Die gevolmagtigde raad het dus geen ander keuse as om verdere stappe te neem teen die Republiek van Suid-Afrika regering se gebrekkige en betreurenswaardige optrede. Regstappe in die verband volg binnekort teen die Republiek van Suid-Afrika regering, ook internasionale toenadering en toetrede word ook in die vooruitsig gestel. Ek dank u.